Goeiemiddag, goeienaand, goeiemôre almal. Ek groet julle weer in daardie wonderlike, beminnelike naam, die naam van Jesus. Baie dankie dat ons weer eens kan saam kuier rondom die woord van die Almagtige God. Baie dankie vir elkeen se getrouheid om elke aand te luister en ook om hierdie boodskappe uit te stuur reg oor die wêreld. Ek het vandag 'n baie ernstige anonieme versoek. Die dame sal presies weet wie sy is as ek nou gaan bid vir haar in haar huisgesin. Maar net voor ek dit doen, goeienaand, ek is Prof. Pieter van Wyk, my telefoonnummer is 072-409-1885. Baie dankie, weer eens, en baie welkom. Ek gaan vra dat hart tot hart ernstig saam sal bid vir hierdie huis, waarvoor ek nou gaan bid, en dat jy intens saam met my sal stem vir Godse genade om deur te breek in hierdie huisgesin. Die Here weet, die vervolging van die kinders van die Here raak al hoe veller en veller in hierdie dae. En net God kan ons hoop gee en help en ondersteun met sy reddende regterhand. Maar kom ons tree in die naam van Jesus vir hierdie huisgesin. Vader, kom vandag na u toe in die naam van Jesus. Here, die naam wat u aan ons gegee het, waardeur ons die hartkamers van God mag binnegaan. Sy liefde kan ervaar, sy genade, sy getrouheid. Here, baie dankie vir die Heilige Gees wat ons daardie toegang verleen en ons inneem na die binnekamers van die lewende God. Heere, ons wil vandag kom bid vir hierdie huisgesin. Ek wil bid, Heere, dat Satan nie sal reg kry wat hy beplan om reg te kry nie, maar dat die gees van die Heere, die gees van die leuen sal openbaar en dat Jesus ook hierdeur verheerlik sal word. Vader, bestraf die leuen gees in daardie plek in die naam van Jesus en word verheerlik, my God, deur dat u, o Heere, u hand van krag sal uitstrek en hierdie familie sal ondersteun met 'n reddende regterhand in die naam van die Heere Jesus. Bewaar hierdie huisgesin, Heere, maak die deur toe vir die duivel, maak dit oop vir u verheerliking, is ons gebed in Jesus naam. Ons bid vir hart tot hart en elke man en vrou wat deel is van hierdie groep. Halleluja. Here, ons dankie vir elke oorwinning, verlossing, genesing. Ons dankie, Here, vir u genade oor elkeen van ons. Vader, word verheerlik ook deur vanaand se boodskap. Is my kinderlike gebed in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Prys God, halleluja. Kinders van God, kinders van die Here, kinders van God, die Vader. Ek wil vandag vir jou sê, ek is bevoorreg om manne en vroue soos julle te kan bedien met die salwing, die woord en die krag van die Here, Here van die leerskare. Man, ek is opgewonde oor jou. Ons is besig om ter opsommend die boodskappe wat ons die afgelope tyd behandel het, net op te som en net weer met mekaar te deel en net te hoor wat die Gees aan hierdie gemeente, hierdie liggaam, hart tot hart oorgedra het. Ons het en ons weet nou, God het 'n eindtydplan met ons. Ons is deel van sy toekoms. Ek wil dit elke dag vir jou sê, dat jy geloof in God sal kry, dat jy sal weet, jy is nie besig om onder te gaan nie, jy is besig om gesetel te word in die Here, vasgemaak te word in ons God, halleluja, en hy het jou uitverkies om deel te wees van sy toekoms.
Halleluja! En jy sal nie ondergaan nie. Al verloor jy alles op hierdie wereld, het jy die hemel om te verkry. Prys die Here. Jy het koningskap wat vir jou wag. Jy het 'n troon wat vir jou wag. Jy het Jesus wat vir jou wag. Wat meer wil ons hê? Nou bekommer ons dood oor die dinge wat om ons aangaan en die antichrist wat op pad is en die ekonomie van hierdie wereld en die vervolging wat ons tegemoet kom, man, kyk op. Jesus het gesê, wanneer julle hierdie dinge sien gebeur, hef julle hoofde op, want julle verlossing het naby gekom. Halleluja. Ons verlossing het naby gekom. Ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, jy is meer as 'n oorwinnaar deur Jesus wat jou krag gee. Satan stamp en stoot. Satan stel lokvalle, Satan probeer alles in sy vermoë doen om die liggaam van die Here uit mekaar te jaag en seer te maak. O, ek het vir jou nuus vandag. O, ek het vir jou nuus vandag. Ons wen. Jesus sê ons wen. Ons is meer as oorwinnaars. Ons sal die ewige lewe beerwe. Ons sal Jesus se troon saam met hom deel. Ons sal konings wees. So go for it. Ons is meer as oorwinnaars deur Jesus wat ons die krag gee. Kind van die Here, ons weet nou dat die volheid van die Godheid in ons woon. Of ons nou so voel, al dan nie. Gevoel, niks met die saak te doen nie. Ek voel op baie keer nie lekker nie, maar het verander nie die feit dat ek 'n gesalfde van die Here is nie. Dit verander nie die feit dat ek uit God gebore is nie. Dit verander nie die feit dat ek gaan oorwin en besig is om te oorwin en ek saam met Jesus op sy troon sal sit nie. Dit verander nie die feit dat ek 'n lewe in my het wat van God kom nie. Verander nie die feit nie. En ons het dit gesien gister. En o, ek prys die Here vir elke opgewonde kind van God oor hierdie boodskap. Prys die Here. Ek en jy het deelgenote geword van God se natuur. Goddelike natuur. Ons is deelgenote van sy goddelike natuur. Die Bybel leer dit vir my in 2 Petrus 1 vers 3 en 4. Ek gaan dit net vir jou lees, dat het net weer in jou hart kan vastslaan. Ek wil net gou soon to blaai. Prys die Here. Die Bybel sê immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deug. O, ek is geroep. Prys die Here deur sy heerlikheid en deug. Deug is 'n geneigtheid tot dit wat goed is. Waardeur hy ons die grootste en kosbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur. Halleluja. Luister hier vanaand na my. Ek wil vanaand vir jou iets sê. Die Bybelboek wat jy vashou, die woorde wat daarin vervat is, die verse, die spreuke van God, is 'n kosbare belofte. En daardie beloftes het krag om my en jou te verander na die goddelike natuur toe. Daarom sê die apostel Jakobus in 1:21, laat ek het vir jou lees, daarom doen afstand van alle vuiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord wat in staat is om julle siele te red. Die Bybel leer my in Hebreërs 4 en ek blaai vinnig so toe. Hebreërs 4:12, prys die Here, die volgende woorde, luister na wat God se woord sê.
Die Bijbel sê, want die woord van God is levend en krachtig en skerper as enige tweesnijdende swaard en dring deur tot die scheiding van siel en gees, van gewrigte en murg, en is die beoordelaar en oorleggingen van die gedagtes van die hart. Die woord van God is levend. Jezus in Johannes 6:63, hy sê die woorde wat ek tot julle spreek is gees en dit is lewe. Hoe meer ek die beloftes van God ontvang, hoe meer ek die woord van die Here toelaat in my lewe en in my gees, halleluja, word daar die beloftes kosbaar en daar die kosbare beloftes skenk aan my, halleluja, en verander my, halleluja, en ek word die goddelike natuur deelagtig. Deur wat? Deur sy woord. Deur die woord. Die woord het 'n naam. Sy naam is Jesus. Halleluja. En ek word nou, en ek deel nou sy goddelike natuur. Dis fenomenaal om die goddelike natuur te hê. Ook of jy sê, kind van God, jy is baie meer kostbaarder as wat jy dink. God het iets in jou leven kom doen. Hy het alles van homself vir jou kom gee. Hy het sy wil aan jou geopenbaar. Hy het sy gees aan jou gegee. Hy het sy lewe in jou gegee. Hy het sy saad in jou geplant. Sy lewe vloei deur jou. Hy het jou uit die doodheid opgewek. Hy het jou sy wedergeboorte gegee. Hy het sy volheid vir jou gegee en meer. Hy het jou 'n deelgenoot gemaak van sy goddelike natuur. Goddelike natuur. Ek en jy is deelgenote van die goddelike natuur van die almagtige God in die hemel. Deur wat? Deur sy grootste kosbare beloftes, sodat jy daardeur deelgenote kan word van sy goddelike natuur. Die woorde uit Godse mond beskik oor almagtige skepingskrag. Ek wil hier dit vandag verstaan en al stop ek nou vandag hier. Hier is iets wat ek en jy moet verstaan. Want eerlijk het vir julle gesê, ek het jare terug opgehou Bybel lees. Ek lees nie meer Bybel nie. Die Bybel is nie vir my 'n boek om te lees nie. Die Bybel is vir my Godse woord om na te luister, te ontvang en gehoorsaam te wees. Die woorde van God wat in hierdie boek opgeteken is, is en dra dieselfde gesag en krag as wat het gedra toe die profeet geskryf het, so spreek die Here. Dieselfde krag, dieselfde mag, dieselfde heerlikheid, dieselfde vermoë tot wonders en tekens. God weet, die Vader wat in die begin gesê het, laat daar lig wees, dis hy wie in my geskyn het en duisternis vir ewig van my verwyder het. En nou is sy saad in my, die onverganklike saad. Wat is die onverganklike saad? Die woord. Wie is die woord? Jesus is die woord. Daarom is het vir my belangrik om vir jou te sê, kind van God, dat dageliks word ek en jy verander na sy beeld, na die woord. Die woord verander my. Ek word soos die woord. Ek leef soos die woord. Ek praat soos die woord. Ek is deel van die woord. Die woord skenk aan my kosbare beloftes wat my in staat stel om 'n deelgenoot te word van Godse natuur. Dis hoeveel gesag in die woord is. Daarom hou ek ook nie daarvan as mense die woorde van God verander nie. Ek hou nie daarvan nie. As dit sê blou, bly dit blou. Klaar, gaan dit nie verander nie.
Ek vra nie hoekom nie. Ek aanvaar dit, want die woord, sy kostbare beloftes, is aan my gegee, sodat, hoor wat sê die woord, sodat julle deelgenote kan word van sy goddelike natuur. Dis 'n wonderlike saak. Ek wil hê jy moet dit vasvat. Boonbehalwe dat ek 'n deelgenoot geword het van sy goddelike natuur, het God alles wat hy het, alles wat hy besit, vir my gegee en vir jou. Ek dink ons moet net weer iets lees. Ek dink ons moet net iets, en ons het nou die dag baie intens daarna gekyk, maar ek wil dit net weer vir jou noem, want ek kan nie ophou daaroor praat nie. Die Bybel sê, Hebreërs 1, nadat God baie keer op die baie maniere in die ou tyd gespreek het, tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy, die Vader, as erfgenaam, dis Jesus, van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Die Vader is deur Jesus as erfgenaam aangestel. Alles. Jesus het so gesê. Hy sê, alles wat die Vader het, is myne. Onthou julle? Kom, ek lees dit net weer vir jou, sodat jy het kan verstaan, want ook op pad is. Luister mooi. Jesus aan die woord. O, die woord wat my verander. Johannes 16 vers 14, hy sal my verheerlik, dis die Heilige Gees, en dit is Jesus wat hier praat, omdat hy, die Heilige Gees, dit sal neem uit wat aan my behoort, en aan julle verkondig. Hoor nou mooi, alles wat die Vader het, is myne. Alles. O, prys God, alles wat die Vader het, is myne. So Jesus is erfgenaam van alles. Hy besit alles, hy is aangestel as erfgenaam oor alles, maar dan gebeur daar iets. Dan gebeur daar iets. God se saad val in my. En God se saad deur die Gees laat my gebore word. God bring my voort. Daar word geboorte geskenk in die koninkryk van die hemele. Daar kom 'n nuwe skepsel tevoorskyn. Daardie skepsel wat tevoorskyn kom, is na die beeld van Christus. Halleluja. Prys die Here. En die oomblik wanneer God my voortbring, gebeur die volgende. Luister mooi. Romeine 8:14. Want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Want julle het nie ontvang 'n gees van slawerny om weer te vrees nie, maar julle het ontvang die gees van aanneming tot kinders of seuns en dogters, deur wie ons roep Abba, Vader. Vader, Vader. Die Gees self getuig saam met ons Gees dat ons kinders van God is. Luister nou mooi. En as ons kinders is, dan is ons ook erfgename. Erfgename van God. Erfgename van God. En mede-erfgename van Christus. Kom, ons stop 'n oomblik. Ek sê erfgenaam van God. Alles wat God het, het hy my gegee. Ek is die erfgenaam van God se koninkryk. Se alles. En dan, omdat ek weet, en hy weet, Jesus is aangestel as erfgenaam oor alles, stap Jesus nou na vore. En hy sê, ek deel alles wat myne is met jou.
Vader, ons dank je vandaag voor daar die woorden. Jezus, ons prijs je vandaag voor daar die woorden. Dank je, ek is een erfgenaam, een mede-erfgenaam van Jezus Christus. Alles wat die Vader bezit, is mijne. En alles wat ik bezit, sê Jezus, deel ik met jou. Here, wat kan ons doen? Hoe moet ons dankie sê vir so groot goddelike waarheid? Ons probeer. Dankie, Here. Dankie met alles hier binnen in ons. Dankie. Dankie tot in ewigheid toe, dankie. Vader, dankie. Heilige Gees, dankie. Dankie, dankie. In Jezus naam. Amen. Kind van die Here, met 'n wonderlike aand hê. Gaan oordink wat ek so pas vir jou gesê het. Gaan deurdink dit. Bekyk daarna. En besef hoe speciaal een bloedgewaste kind van God is. Hy is erfgenaam van alles. Tot morgen aand. Wees lief vir mekaar, gee om vir mekaar, bid vir mekaar. Want as jy dit doen, sal wonderwerke in jou lewe nie ontbreek nie. Jesus liefde, tot ziens.